baie pyngebeurtenisse in jou lewe bymekaar. Dit kleef aan 'n mens se siege vas soos mossels aan 'n skip se bodem. Om daarvan ontslae te raak, moet jy elkeen wat jou ooit pyn aangedoen het, vryspreek. Vee elkeen se rekord skoon. Moenie vashou aan die pynlike herinneringe van die verlede nie. Vergewe hulle sodat jou gedagtes skoon en vry kan word. Besluit om te vergewe, maar nie omdat jy so voel nie. Want weet jy wat? Jy sal net nooit so voel nie. En as ons slegs uit ons gevoelens leef, is ons in groot moeilikheid. Kyk, as jy mos soggens te koud kry om op te staan en dieper in jou warm bed wil inwriemel in plaas van om klaar te maak en werk toe te gaan, sal jy baie gou agterkom dat ons nie net kan doen wat ons wil nie, want ons het 'n verantwoordelikheid. Dit geld ook so vir vergifnis. Dit is nie aanvanklik 'n baie lekker ding om te doen nie, want jy is mos nou te nagekom. Man, maar die resultaat is goddelik en dit is bevrydend. Om te vergewe is 'n daad van geloof in God en dat hy deur sy Heilige Gees jou sal help om deur genade te kan vergewe. Jy vergewe altyd ter wille van jouself, nooit ter wille van ander nie. Hoe weet ek dat ek iemand vergewe het? Wanneer jy daardie persoon op straat sien en jy duik nie meer agter die naaste voetganger of winkel in net om nie gesien te word nie. Nee man, jy kry dit reg om in hoflikheid hallo te sê. Eers dan is jy op die wenpad. As jy nog nie dit kan regkry nie, moenie moed opgee nie. Dit verg nogal baie emosionele oefening en soms 'n bietjie gemoedsfisio. Ja, groei net weg van die negatiewe emosies, al is dit pynlik en stadig. Luister wat sê Efesiërs 2 vers 14. Daarom kan julle nie aanhou met lewe soos vroeër nie. Soos ou klere wat 'n mens uittrek, moet julle die ou geaardheid op sy sit, want daardie geaardheid word rond en bond gesleep deur slegte drange en is op pad na die vernietigende toe. Julle moet 'n nuwe gesindheid en 'n nuwe manier van dink kry. Julle moet die nuwe geaardheid en die nuwe lewe julle eie maak soos nuwe klere wat 'n mens aantrek. Want God het self die nuwe lewe gemaak sodat dit soos sy eie lewe kan wees, werklik opreg en heilig. Hy sal nooit vir jou kwaad word of moed opgee op jou nie, al moet jy hoeveel keer val en opstaan. Om foute te maak is menslik, om te vergewe is goddelik.